Moerse lekker koekie binne. Of iets is dit. Fuck. Hallo maats, hoe gaan het? Goed met jou? Dankie baie. What the fuck sê ek? Anyways, ons gaan het rustig vat met die editing vandag, want ek het so baie aan editing werk om te doen. Dus eindelijk... Hallo fokker, jy is baie cool. Lekker slaap. Hoe kom met die trappe op fokkel toe? Ek toch het die tweede vloer. Ek gaan het bykie rustig vat met die editing maats, want ek kan nie soos in 4 dag edit andere video's en hierdie nie. So ons gaan dit al slaap behalwe my. Waar is my bed? Kan ek eens op die bed leen? Johannes? Heet jy vir my wol? Hallo? Hoekom sit jy kaktus in jou box? Kaktus, een goeie slechte idee. Flippin' hell. Oké, come on guys, ek gaan nou ongelukkig een bekie nodig hier, so as ek het wel dier die aand maak. Weet, dit is net een van die interessante feite, wat jylle allemaal mee moet gaan. Wat de fokse oont is die? Ek hoop jylle maak moerse lekke koekie binne. Of iets is dit. Fuck! Dat is nog geen. Fucking fantastisch. Fantastisch. Oké, so kom ons op die huis. Blaas. Nee, op te wel. Ek sla. Hallo, kan ek asseblief? Kan ek jy bed leen? Dankie. Dankie, baie. Ga net. Net buiten, dat is net. Sorry. Ek wil graag slaap. Ek is die middelpunt van hierdie wereld en nie jy nie. Kom ons slaap asseblief. Wil asseblief huis toe gaan. Missie vandag of missie morgen is gaan huis toe. Missie vandag. Sal my hierdie bed vir my van. Sorry, Petrus. Ek dan kyk ek altyd in jou box nie. Ek is jammer. Ek gaan nou uit jou haar uitgaan. That's what she said. The fuck sê. Hang vast, ek het Brit. Fokker. Creepers en ma. Jy weet niks. Ook moet jy dat knopjes hier so dien. Dit maak geen sin nie. Vir fucking versierings. He? Oeh, ek gaan net die vat. Ek sê dief. Dief in die nacht. Oké, hoekom is by die huis, ouwens? Hoekom ons by die huis? Ek kon daar net in die richting is goeie idee. Daar is my boot, achter die spinnekop. En achter is creeper. Dus wees net fucking verruchtig, fuck off. Moe nie fucking geleide maak nie. Shhh. Kan ek reverse met die, oké? Tjaka, piep. Cool. Zover ik weet, als ik in die richting beweeg, ga ik in die rechte richting beweeg. Sjoe, missie, kom bij die huis uit. Dus we dat gaan doen. Net slaapies, dit is een goede tijd voor allemaal. Als mensen slaapie tijd krijgen. Oké, cool. Ik was rechts onder, so kan ik hier niet omboot nie? Kan ik hier niet omboot nie? Dit lijkt alsof ik kan. Kom eens doen het. Wees avontuurlistig. Ik was bij die fucking... Ik was daar. Bro, hoekom het ek so'n moerse fucking mission gemaakt in die laatste episode om daar rond te fok? Die treasure was net daar. Ek kan my huis sien van jou, of kan ek nie? Woe! Asseblief relax vir my, Dolfijn. Ek weet jy is baie aantrekkelijk. Soos myself, maar ons kan ongelukkig nie ding. Bro, ek kon letterlijk geboot het door al. My fuck, die huis is net hier. Home sweet home. Lieve nieuwek. Dis een vet fok op, ouwens. Dis stupid. Dis onnodig. Dis uiters buitenspoor. Hallo, ek lief jou. Oké, so ons kon het... Hey, dis Kolle! Kolle, ek is by die huis! Hoe gaan het, Kolle? Jy is een legend. Oh, dat Kolle toe je. En pakstis. Oh my hell. Ek is blij om terug te wees, ouwens. Dit was een... Wat doen jy? Volg jy my naar die huis toe? Jou mal dolfijn. Ek gaan jou graaf. Wow, wat doen jy? Wat jy, relax. Ek wil nie iemand soos die dolfijne maak op die internet nie. Jy het allemaal die video's gesien wat hulle op iemand spring en hulle op hulle dans, jy weet. Nie dit doen nie. Asseblief, moet nie dit aan my doen nie. Hallo Paxus, gee my soen. Mwah, jy is die beste. Jy is die sexyste. Hey, Petrus. Bro, ek het jou so baie gemis. Owens, I come fucking bearing gifts. I come bearing very many of the smarag. En die hart van die see. Wat ek geen idee wat om te doen mee nie. Maar is hier. En dit is fantastisch. En dit is mooi. Ek weet nie wat doen is daar mee nie. As jy langs my kan sê in die comments. Sal ek het bitter baie waardeer. Maar vir nou is al die boxe vol. En ek het geen idee wat om te doen nie.
Kom ons fokkie so af vir 2 sekondes. En kyk wat. O, okay, ek het hier soos 'n shit ton bokse wat ek niks in sit nie. Kom ons doen iets daarin. O, wat ek TNT gekry? Ek kan nie onthou wat ek fucking TNT gekry nie. Die hart van die see, ons sal op stadium die goeder sorteer net nie nou nie. Ek swanger. Check out, ek swanger. Ek voel dit. Ek voel dit in my agterkant. Ek het nog 6 'n konyn poot wat die kat vir my gegee het. Ook iets nieuws dit. Kort net beter daar. Waar's die kos, ouens? Waar's die... Oh, moet ek my sê ek het die kos nie. Rou kabeljou. Kom ons maak dit nie rou nie. Ek weet om dit onverbou reer te maak. Ester Perthardas. Kan ons nie die begraafde skatkaart groter maak met hierdie papier nie? Kan ons nie iets soos dit doen nie? Ek verbeel my mens kan. Dit is nie, ons het hier soos suikerriet. Ja, maar ek wil het graag meer daarvan maak op 'n manier. Kom ons doen dit gou. Kom ons fucking plant vir ons 'n bietjie suikerriet. Ons moet dit op sand plant, sover ek weet. Pukstus, ek sal dit waardeer as jy nie my fucking suikerriet eet nie. Ek weet, ons gaan dit oorkant, ons gaan dit op hierdie eiland, wat nie 'n erg eiland is nie, sit. Okay? Want ek wil nie hier my shit let nie, bro. So ver ek weet, groei suikerriet op, of net op sand. So dit baie meer waardeer. Ja. En nou, sê my in die comments of julle dit waardeer as ek net so bietjie minder die video's edit, want dit is 'n fenomenale hoeveelheid werk. En sodra ek YouTube die hoof inkomste kan maak, dan kan ek bietjie meer aan editing spandeer. Op die oomblik kan ek nie dit doen nie. Dan is dit baie werk om alle goed uit te doen. Maar is raak. Ek gaan steeds tyd saam spandeer. Julle moet maar net my real-time self beter verdra. Nee. Maar is nie te moeilik nie. Ek is pretty awesome. Ek weet. Is dit nie waar nie? Is dit nie waar nie? Dit is waar. Mwah. Hier is sexy. Oeh, daar had ek net jou achterin gesoen. Ek sal dit weer doen. En nou! Van nou gaan ons maar brood eet, ouwens. Hey! Frik! Bra, was jou hoed? Jy is een freaking boer, bra, was jou hoed? Hoop hoedloos wees. Hoedloos hoedlum. Bra, eet jy nie brood soos ek nie? Jou broodlose brood. Ek sien jy is die brood, I get it. Die man is die brood, bra. Ek wil nie spring op my freaking crops nie, bra, gaan dit breek. Gaan dit vernietig met my pote. Ek wil dit nie doen. Wat is hierdie? Wat, hoekom lyk dit soek verlepte? Pamponering. Okay. Ponasie. Ek kan seker pamponeer. Kom ons traai daar, okay. Kan ek nie... Geef dit vir my, ek wil dit eten. Ek kan dit neersit. En wat hel doen ek met die pampoen dan? Kan ek dit craft? Kom ons crafteer dit, kom ons... Doen iets daarmee. Pampoensaad. Fantastisch. Okay, ek kan nie dit eet nie. Wel, weet jy wat kan ek eet? Ek kan 'n braai maak. Hoekom die fok doen ek dit altyd? Bra, ek wil net naby staan en dan spring ek op die blokkie. Dis onnodig. Dis domtyd. Domtyd om te wees. Moenie dit wees nie, moenie daai ding wees nie. Craft. Ek het vergeet. Mense weet nie om brood te maak in Minecraft nie. Jy moet dit plat moer en dan skielik word dit gebak. Dis fantasties. Ek vind dit uiters realisties. Brood. Bro, my chum is nou al seker so constipated van al die brood. Bro, ek denk ek sê die laaste 7 Minecraft daar net brood geëet. Ek kak seker bakstene. Of my hele binnendarms is al seker toegebouw. Soos fucking wie weet wat. Dis onnodig kak. Dit is so great om by die huis te betaald. En ons gaan iets doen aan kos. Ek denk dis die volgende episode, dat figure ons een beetje kos uit hier so. Ons het brood, which is great, en dit is kind of kos, maar ek bedoel soos, ons koop die proteïne in ons leven. Soos die proteïne. Yes, ons gaan een fish sandwich maak. Maar kan nie. Kan ek een visbroodjie maak? Asseblief sê vir my ek een visbroodjie maak. Asseblief sê vir my ek een visbroodjie maak. As ek een visbroodjie kan maak, sal ek het so baie waardeer. Dit suck. Ek sal love van een visbroodjie. Fokers.
Kan ek nie, ek is nie honger nie. Ja, weer eens, die eet gewys in die eeting. Die eeteraar, die eetification in Minecraft is net so eenvoudig. So eenvoudig soos moet dit nie in jou mond sit nie. Ek moet bietjie stoorplek bou, ek is hierdie is bietjie onnetjies. Hierdie is onnetjies, dit kan nie wees nie, dit moet nie wees nie, dit sal nie wees nie, dit gaan nie wees nie. Volgende episode, bou ons stoorplek. Beter stoorplek, ons sorteer dinge. Ons probeer ook 'n orde skep in ons lewens, want hierdie gaan nie werk nie. En ons maak dinge beter. Sê my wat julle dink as ek hierdie video is net 'n bietjie minder edit. As jy sê, hou nie daarvan, is dit maar jammer, want ek gaan in elk geval moet doen. Maar dan kyk ons wat doen ons volgende. Dankie mods, en dan check jullie in de volgende episode.